Goeiemôre vriende, hier op so lekker sonnige Woensdag die 3de Desember 2025. Ek hoop regtig julle het 'n wonderlike dag. Ons dink ook aan mense wat vandag in hierdie tyd in die hospitaal is, ook in ons gemeente. Vriende, wil ons net vir julle sê, ons dink aan julle en ons dra julle almal aan die Here op. Dan is daar ook mense, vriende, met wie dit baie swaar gaan op 'n wye verskeidenheid van vlakke. En ek kom veroulik vir julle kom sê, ons dink aan julle, ons bid vir julle en weet altyd dat die Here daar is en dat hy jou vashou. Ons ken nie sy tyd nie, ons weet nie altyd hoe sy tyd werk nie, maar onthou altyd hy's altyd getrou, hoor. So ek wil dit maar net vir julle sê, mag julle regtig ervaar dat die Here vir julle daai vrede sal gee ook in hierdie tyd. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie Vader dat ons so 'n bietjie kan kom stil raak voor U en dat ons kan weet dat U ons God is, dat U ons Vader is, vir ons lei, dat U vir ons beskerm, dat U elke dag voor ons uitstap. Here, die wêreld waarin ons lewe is 'n die mekaar wêreld. Die lewe waarin ons lewe is inderdaad op baie opsigte 'n baie vrede wêreld. En Here, dit is so dat ons baie keer met vrae sit in ons eie lewe, dat ons vra as ons baie sleg gaan of ons het iemand aan die dood afgestaan op 'n abnormale manier deur 'n moord of deur 'n motorongeluk of deur enige so tipe snaakse ding. Here, dan is dit so dat ons as die kinders maar altyd die vrae vra en sê maar waar is God dan? En Here, dan beraak ons maar net bewus dat ons inderdaad nog op 'n gebroke aarde is, 'n aarde waar dinge gebreek is. Here, U het net gaan gesond maak die een ou by die bad van Bethesda. U het nie al die blindes gesond gemaak nie, maar U het blindes gesond gemaak. U het nie al die dowe mense gesond gemaak nie, maar U het dowe mense gesond gemaak. U het nie almal uit die graf uit opgewek nie, maar U het vir Talita en U het vir Lazarus uit die graf uit opgewek. Here, maar wat U wel gedoen het, het U vir almal gesterf aan die kruis. En elkeen wat in U glo, sal die ewige lewe hê. Here, daarom kom ons maar net, ons kom dra ook hierdie tye waarin ons leef aan U op. Here, onverstaanbare tye. En ons kom vra vir U, Here, wees asseblief met ons. Wees by ons en hou vir ons ook in hierdie tye vas. Amen. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy nabyheid ervaar. Ag, ek het vanoggend regtig sommer net die behoefte, terwyl ek ook so gebid het, ons kan môre weer aangaan met Filippense. Ek gaan in ieder geval so, ons aan die einde van Filippense weer 'n bietjie julle stilstel, maar ek het net 'n behoefte, vriende, om vandag sommer hier te blaai na Psalm 91 toe, ek net vir kyk, hy so 'n mooi Psalm, en ek wil dit vandag vir julle lees, vir julle wat miskien net deur goed gaan, vriende, wat net te veel raak vir jou. Wil ek vir julle kom gee vandag. Kom ons lees dit. Kom ons lees dit net so rustig saam. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here: U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die voëlvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskud jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir die gevaar in die nag, of vir die aanvalle oordag, vir die pes wat in die donker toeslaan, of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, 10.000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word. Omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip stamp nie. Jy sal oor leeu's en adders loop, leeu's en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet, omdat jy my liefhet, sit ek so maar in, sal ek hom red, sê die Here, omdat hy my ken, jy hom ken, sal ek hom beskerm. Skus tog.
Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by jou wees. Ek sal jou red en jou in jou eer herstel. In baie lang lewe sal ek jou gee, en oor my help sal jy jou verbly. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.